Welkom by Eekerk Lewendig, die podcast. Dankie dat jy vandag saam met ons dieper kom dink oor Jesus en die Bybel. Ons hoop dat die boodskap jou sal inspireer, jou geloof versterk en dat jy sal sien hoe Jesus in jou lewe werk. Geniet die boodskap. Goeiemôre en baie welkom by Eekerk se Eekerk Lewendig preek op hierdie sonoggend. Ons is regstreeks uit 'n lekker warm Gauteng uit. Ook al jy dalk inskakel vanoggend of in hier dalk later na die opname kyk, mag jy ook God se liefde en nabyheid beleef. Van ons almal vanoggend hier is met een doel, rondom God se Bybel te kuier, te hoor wat hy ook deur sy woord met ons kommunikeer. Kom ons bid saam. Vader wat in die hemel is, dit is 'n voorreg om by mekaar te kom en te weet U as ons lewendige open God wat homself openbaar, liefdevolle God is ook by ons. U is nie 'n ver God wat ons eers goed genoeg moet wees of eers oor 'n sekere hekkie moet spring voordat U Uself aan ons openbaar nie. Here, ons het die voorreg om U woord oop te maak en te weet dat U deur U Gees ook op ons harte skryf. Here, ons almal is hier met die een doel, net is om U te beleef, U te ervaar en te hoor wat U deur U woord vir ons sê. Help ons vanoggend, Here, dat ons as U dienaars luister, dat ons nie ons mense taal hoor nie, maar laat ons ore skoon maak, ons oë oop maak om te hoor en te sien waar U aan die werk is terwyl ons hier is vanoggend om U raak te sien en te beleef. Vra dit in U groot en heilige naam alleen. Amen. Ek wil vanoggend 'n bietjie gesels oor balans. Die hele lewe gaan oor balans. Dink aan 'n babietjie wat begin loop. Hy of sy gee haar eerste tree en dan is dit van daar af 'n oefening om hulle balans te hou. As die kind al bietjie ouer is en hulle is nou lekker vinnig en vlugtig op hulle voete, dan het hulle die lewe wat vol vreugde is van sport speel en rondhardloop, leer fietsry, balans kry terwyl hulle op 'n fiets moet trap. So in ons ou dag is balans weer 'n kopseer want dan begin ons lewe bietjie ouer raak, ons liggaam begin bietjie ingee en dan raak die konsentrasie om ons balans te hou weer ietsie wat baie energie vat by ons. As ons as kind is op skool, dan werk ons en wortel ons met 'n balans in ons lewe. Teenoor buitemuurs, teenoor sosiale lewe, teenoor akademie, om nog steeds die doel voor oë te kry. As ons studente is, dan het ons ook 'n gebalanseerde of probeer gebalanseerde lewe leef tussen die sosiale lewe en akademie. As ons in die werkplek instap, dan begin ons 'n nuwe fase van balans. Die balans tussen die werkslewe wat die werk van ons vereis teenoor dalk wat ons gesin van ons nodig het. So is ons lewe gekenmerk deur 'n gebalanseerde dieet te probeer eet. Die einde van elke maand probeer ons ook ons begroting balanseer. Hoe dit ook al sê, elkeen van ons het iewers in ons lewe te maak met die konsep of idee worsteling om iets te balanseer. Hoe lyk die balans in jou geestelike lewe? Moet ons geestelike lewe 'n balans hê? Teenoor wat moet ons geestelike lewe 'n balans hê? Ek wil vanoggend hierdie vraag nader bekyk. En ek dink Paulus help ons as ons na die Efesiërsbrief kyk om juis te sê hoe lyk 'n lewe van balans? Kom ons doen met geestelike balans. Maar ook as ons na Paulus gaan kyk, dan wil ek die woorde al reeds noem om te sê, hy help ons om 'n lewe in beweging te gee. Gebou op Christus, ons krag gekry in God, maar ook dan hoe ons lewe van balans kan leef. Nou hoekom ek hierdie konsep wil gebruik is ons het al by ons Pinksterreeks in hierdie jaar stilgestaan by hierdie tema of metafoor wat Paulus gebruik. As ons in die Efesiërsbrief kyk, dan hoor ons Paulus gebruik op verskeie kere 'n spesifieke beeld, woord wat 'n metafoor is. En dan gebruik hy die woord loop wat ons nou vertaal van ons hoe lyk ons lewe. Ons lees byvoorbeeld Efesiërs 5 vers 1 en 2 dat ons in liefde moet leef, maar ons kan dit ook vertaal om te sê ons moet in liefde loop soos ons God in sy liefde naboots. Ons lees in Efesiërs 5 vers 8 om te sê loop of leef soos mense van die lig. Moenie in die donker rondleef of loop daar in die plekke waar dit donker is, want dit is daar waar ons struikel en ons van God se pad af probeer begelei. Efesiërs 5 vers 15 sê ons moet versigtig leef of loop as ons die lewe doen in wysheid.
En as jy die Efesiërsbrief gaan lees, dan sien ons die eerste gedeelte gesê Paulus vir ons, wie is ons in Christus? Sy hele eerste paar hoofstukke in die Efesiërsbrief handel om te sê dat God homself openbaar, dat hy ons vryspreek deur sy seun Jesus Christus. Dat ek en jy saam met hom gesterf het, maar ook saam met hom in die dood het opgewek is. Dat ons nou kan lewe soos mense van die lig, sodat ons die Christus loop kan doen. So Paulus het hierdie sterk beeld om te sê, hoe lyk jou lewe as 'n Christen? Jy doen die Christus loop. Christus bepaal jou identiteit. Hy bepaal die tempo waarmee jy loop. Hy bepaal jou selfversekerheid want dit is wie jy is in Christus wat maak dat dit jou loop bepaal. So ons probeer as gelowiges die Christus loop doen. Nou hier op die einde van die Efesiërsbrief waar ons vandag bietjie wil by stilstaan, Efesiërs 6 vanaf vers 10 tot 22. Dan gebruik Paulus iewes skielike woord wat sê maar bly staan, bly staande. En ek wil die eerste paar verse graag lees, Efesiërs 6. Daar spesifiek, daar's 5 keer wat Paulus hierdie beeld of woord gebruik. Efesiërs 6 vers 10. Ten slotte, sorg dat julle geloof nog sterker word in die Here. Julle moet weet hoe geweldig groot en sterk en regtig is. Trek al die oorlogsklere aan wat God se soldate dra. Dan sal julle sterk staan teen al die planne van die duiwel. Lees in vers 13. Dis presies hoekom julle al die oorlogsklere moet aan hê wat God se soldate dra. Dan sal julle elke aanslag afweer en as wenners uit die geveg tree. Julle het dit nodig om sterk te staan op die dag wanneer onheil in die omgewing is. Lees in vers 14, staan stewig en sterk. Vers 18 gebruik Paulus weer hierdie beeld as hy hierdie wapenrusting, hierdie oorlogsklere beeld uitpak vir ons. So wat ek probeer sê is, Paulus gebruik regdeur sy Efesiërsbrief hierdie konsep van jou lewe as Christen word bepaal deur jou loop. Jy boots God na, jy loop in Christus, jy doen die Christus loop. Nou kom Paulus hier op die einde wanneer hy die gemeente help om te sê, maar staan sterk, bly staan. Nou as ek dit lees eerstens, dan dink ek, oma, hy weerspreek homself nou bietjie. Maar as ons die een in die groter Efesiërsbrief kyk, en ons gebruik hierdie sterk loopbeeld van hoe ons lewe lyk, is 'n beter bewoording dan nie dalk eerder om te sê, soos jy die Christusloop doen, hou balans terwyl jy die lewensloop doen. Dis dieselfde as om te staan, want jy kan nog steeds jou balans verloor as jy aan die loop is. So hoe hou ons op om te struikel? Wat doen ons om te verhoed dat ons trip of val as ons die lewensloop doen? 'n Tweede een, hoekom ek dink dis 'n baie mooi metafoor om hierdie balans te behou, is dat hy 'n militêre beeld ook gebruik. Nou militêre beeld, ek is nou te jonk om hierdie enigste te verduidelik, so jammer, maar as jy in die oorlogsveld is en mense begin op jou skiet of daar's 'n aanval, ek dink nie jy gaan staan stil nie. Miskien is ek verkeerd. Maar ek dink jy hardloop en jy gaan soek skuilings. Natuurlik moet jy seker goed aan hê soos wat hierdie wapenrusting vir ons uitbeeld om onsself fisies ook te beskerm. Maar ek hou van die beeld en as ons dit nou saam met die groter teologie van Efesiërs vat, die Christus loop te doen, hoe lyk ons lewe van balans terwyl ons die Christus leef loop doen? Ook die militêre beeld van hoe kan ons balans hê terwyl ons hierdie wapenrusting aan het en die lewe van beweging en aktiewe loop het. So dis die vraag wat ek dink Paulus vir ons vandag help mee om te sê wat probeer jou van balans afgooi in die lewe. Paulus skryf hierdie brief in die Efesiërsbrief en hy fokus om te sê ons moet eers besef wie Christus is. Christus bepaal wie ons is, ons identiteit. Maar nou moet dit ook geleef word. So ons gebruik dalk die beeld om te sê ons loop is leef Christus. Ons moet die Christus loop. Maar nou loop ons in die wêreld in. En daar's goed wat ons wil stamp, wil stoot, van ons balans wil laat afgooi. Wat ons laat struikel as dit kom by ons geestelike lewe, ons geestelike loop. Wat is dit wat jou van jou geestelike balans laat afval? Is dit dalk die stoot of die trek van die wêreld wat sê jy moet so lyk, dan is jy suksesvol? Miskien is dit wat jy van jou balans afgooi om te sê, maar eers as jy by daai universiteit gaan studeer en dit gaan studeer, dan het jy sukses behaal.
Miskien is dit wat die wêreld projekteer oor hoe sukses lyk. Miskien is dit 'n worsteling, 'n struweling wat ons het in ons eie geestelike lewe. Miskien is dit 'n spesifieke sonde wat ons elke keer oortrip as ons die Christus loop probeer doen. Wat is dit wat jou van jou balans af probeer gooi in jou geestelike lewe? Nou Paulus help ons met hierdie, dis wat ons vandag wil vra. Hoe lyk 'n lewe van balans? Nou ek wil begin bietjie uit 'n wetenskaplike hoekpunt wat ek wil probeer sê is dalk bietjie meer 'n wetenskap invalshoek. Wat ek bedoel is 'n fisika een wat sê as jy as geestelike persoon, as 'n geestelike lewe, maar ons kan dit ook nou as 'n fisika voorbeeld verduidelik om te sê as jy stil staan, 'n stilstaande voorwerp is makliker om van sy balans af te stoot. Want hy het basies net 'n statiese balans, sy gravitasiekrag en ons kan 'n bietjie van die normaalkrag en al daai goedertjies begin gesels. Maar daar's niks eksterne kragte wat hom help om gebalanseerd te bly nie. So enige eksterne krag wat sterker is as sy gewig, gravitasiekrag, gooi hom van balans af. Maar as jy daai selfde voorwerp vat en jy sit hom op 'n konstante beweeg, dan kom daar iewes skielik momentum by. En momentum help dat jy 'n ekstra krag het wat inwerk op die resulterende krag. Wat net beteken die momentum al is hy op die beweeg, hulle praat van dinamiese balans. Daar's dalk 'n ekstra krag wat inwerk en ja, daar kan nog steeds eksterne kragte inkom om hom van sy balans af te probeer laat val. Maar is dit dan nie makliker om van daai eksterne kragte wat jou van jou balans af wil laat gooi te probeer wil ek amper sê om dit te korrigeer? Om makliker weer terug op te kom op die pad van momentum. So daar's 'n ekstra krag wat jou help. So natuurlik gaan jy nog steeds van die balans afgegooi kan word as die krag groot genoeg is. Ja. Maar dit is makliker om 'n stilstaande voorwerp van balans af te gooi as 'n bewegende voorwerp. Dit pas dit op ons geestelike lewe. Miskien is ons besig om stil te staan in ons geestelike lewe. Miskien is ons besig om net te sê, maar ek weet nie meer nie, so ek sit en staan en wag. So terug by die beeld van Paulus, is dit dan ook nie beter om te sê terwyl jy die Christusloop doen, hoe lyk dit as jy 'n dinamiese, aktiewe geloofslewe leef, een van beweging? En Paulus het vir ons gesê in vers 10, ons moet besef hoe sterk God is. So hierdie hele wapenrusting wat ons hieroor hier gesels, gaan oor wie God is. God is sterk. As ek en jy ons lewe loop en ons balanseer op die krag van God aan wat hy vir my en jou wys openbaar en wie ons is in hom, dan het ons mos 'n beter kans om nie te trip, nie van balans af gegooi te word deur eksterne impulse nie. So miskien moet ons net begin beweeg en in Christus se rigting loop, die krag van God ons moet wegspringblokke wees. Of God is ons wegspringblokke. En ons moet op die krag van God loop, want hy is sterk. Hy is die een wat vergewig is, liefdevol genadig is, maar hy is ook sterk. Hy is die een wat die dood oorwin het deur sy seun Jesus Christus aan die kruis. En dis daai selfde krag wat in my en jou lewe werk, want Christus is in ons. Ons is vrygespreek. God kyk nie na ons en sien hierdie sondige persoon, hierdie sondaar en hy struikel oor elke sonde nie, want dit gaan nie meer oor wat ons as mens moet doen nie. Christus stel ons vry. Christus spreek ons vry. Ons het 'n nuwe lewe in Christus. So ons identiteit is wie ons is in Christus. En as ons daai roete begin loop, die lewe begin loop, dan loop ons op die momentum van God, die momentum van evangelie, op die momentum van die krag van die goeie nuus wat Jesus Christus op in ons lewe diep laat wortel skiet. Maar nou is die vraag, okay, ons besef dalk is 'n goeie beeld om te sê ons in die Christus loop. En dalk help Paulus ons hier op die einde van Efesiërs 6 om te sê, hoe lyk dit as ons daai Christus loop doen, maar ons probeer ons balans behou? En nou help hy ons in die volgende paar verse wat ek graag wil saamlees. Efesiërs 6 vers 14 tot 18. Jy mag dalk dink, Peer, dit is die vreemdste teks as jy nou hier praat van die wapenrusting. Want dis die teks wat ons gaan lees. Maar as ons hierdie beeld verstaan, dan help dit ons om te vra hoe lyk 'n lewe van balans in Christus as ons die Christus loop doen.
Nou lees ek Efesiërs 6 vanaf vers 14. Staan stewig en sterk of loop in balans, sal ek dit vertaal. Doen dit met die beld van God se ewige waarheid wat julle stewig om julle middel vasmaak. Doen dit met die ysterplaat of die borsharnas van God se vryspraak en geregtigheid wat julle harte beskerm. Doen dit met die regte skoene aan julle voete. Daardie skoene wat die goeie nuus uitdra oor God se vrede in Christus. In alles wat julle doen, moet julle geloof in God die skild wees wat julle beskerm. Hiermee keer julle al die brandende pyle van ongeloof wat die duiwel afskiet op julle. Sit ook die regte helm op, daardie een wat julle gedagtes en die lewe volmaak met Christus se verlossing. Hou ook die swaard van die gees byderhand as julle aanvalswapen. Dit is die woord van God. Doen dit alles terwyl julle ernstig bid en God aanhoudend smeek. Gryp elke kans en geleentheid aan om te bid. Doen dit deur die krag wat die Gees gee. Dit is hoekom julle altyd waarwyd wakker moet wees as die Here se soldaat. Staan vas, bid gedurig vir al die heiliges. 'n Baie bekende gedeelte wat ons dalk al gehoor het, die wapenrusting van Christus wat ons moet aantrek. Maar ek wil dit pas saam met hierdie beeld van om balans te hou. Die rede hoekom ek dit noem, ek het in baie jare in my lewe gesien hierdie wapenrusting as iets wat ek moet doen. Miskien resoneer jy met dit. So ons staan op die oggend en sê, "Sjoe, okay, het ek my gordel, my beld van waarheid aan. Of ek het hom nou vanoggend nie aangetrek nie. So nou kom daar geleentheid deur my dag waar ek die waarheid moet wees, moet praat, maar dan het ek nie my beld van waarheid aan en sjoe, okay, dan is dit okay as ek nie die waarheid hoef te wees, te praat in daai oomblik nie. As ek dalk nie per ongeluk my skoene van die evangelie van vrede aan hierdie dag nie, of ek het in my ander toksak vergeet, dan kan ek dan nie die evangelie van vrede bring die dag nie, ek het nie my skoene van die evangelie van vrede aan nie. Of ek het 'n rowwe dag, of ek het my skuld van geloof in die kar vergeet, dit is hoekom ek nou weer al hierdie brandende pyle nie kan afweer. Ek probeer dit komende by komies vir ons kommunikeer, maar dis hoe ek persoonlik het baie jare gesien het. Elke dag moet jy deur 'n lysie gaan en sê, het ek hierdie aan, het ek dit aan, het ek dit gedoen? Dan moet jy gereed wees elke oomblik van elke dag. Maar is dit dan nie nog steeds afhangend van wat ek doen nie? En onlangs het ek 'n boek gelees van Eugene Peterson wat my help om hierdie beeld bietjie anders te verwoord. En Eugene Peterson skryf in sy boek oor die Efesiërsbrief, Practicing Resurrection, dis die boek se naam. Hy haal 'n beeld aan van G.K. Chesterton, vergewe, wat ons hierdie beeld help mooi, amper wil ek sê, beeldryk kommunikeer. Nou, hy maak die verskil tussen die konsep van die Engels is 'n crustacean, 'n dier wat 'n exoskelet het, en 'n vertebrae in Engels, 'n gewervelde dier. Nou, ek 'n dier wat 'n exoskelet het, dink aan 'n kreef of 'n krab. Dit is 'n dier wat aan die binnekant al sy ingewande en die liggaam met die vlees het, maar het hy 'n baie sterk eksterne skelet wat hom beskerm. Dink aan 'n kreef of 'n krab. So sy beskerming is aan die buitekant. Dit is deel van wie hy is. Dit beskerm sy ingewande aan die binnekant. Maar enige gewervelde dier, dink aan 'n bees, 'n skaap, ek en jouself, ons het 'n skelet aan die binnekant, 'n interne skelet. En ja, ons het die ribbekas en goed om ons ingewande te beskerm, maar tog is ons vleis is aan die buitekant. Wat maak dat ons baie sagter is, wat beteken enige eksterne aanval, impuls, gee vir ons skade. Teenoor 'n dier wat 'n exoskelet het, beskerm sy skelet wat aan die buitekant is hom en hy beskerm sy binnekant, sy vlees, sy organe. As ek dit so kan stel. Nou ek wil hierdie beelde aan mekaar koppel om te sê as ons nou die lewe moet doen om die Christusloop te doen. Dit gaan oor 'n lewe van balans. OK, maar nou moet ons hierdie wapenrusting aantrek van Christus. Maar as jy 'n geestelike werveldier is wat ek vir baie jare was, dan sê ek sjoe, OK, ek is sag, ek is 'n kort beskerming. So ek moet my gordel van waarheid aantrek, ek moet die borsharnas van geregtigheid aantrek. My skuld van geloof, ek moet die helm van verlossing aansit en dan moet ek dit elke dag doen. Dan weet ek is veilig deur die dag. Enige aanval wat ek kry deur die dag sal my nie van my balans laat verloor nie. Al kom ek by sin trek ek als uit. Maar as jy dan so begin dink as jy so, okay, maar
wat van hierdie aanvalle hierdie nag? Jy weet, dan moet ek gaan slaap met hierdie wapenrusting. Maar as ons God verstaan en die Efesiërsbrief lees, dan besef ons Christus is ons verlossing. My en jou identiteit hang af van wat Christus vir my en jou gedoen het, nie wat ek en jy doen nie, nie wat jy doen elke oggend, elke aand hierdie dag nie. Omdat God genadig is, liefdevol is, het hy ons vrygespreek deur sy seun Jesus Christus. So dit het ons gekry vernuut. Maar nou leef ons 'n Christus identiteit. Ons doen die Christus loop. So in ons geloofslewe is ons identiteit as gevolg van wat Christus vir ons gedoen het, wat God vir ons deur Christus gedoen het. So dis ons identiteit. Dis nie wat ek doen. So sal dit nie 'n beter beeld wees om te sê ons moet 'n geestelike krap wees. Nou wat bedoel ek met dit? As ons na die wapenrusting kyk, 'n geestelike krap, 'n krap, sy identiteit hang daarvan af dat hy 'n exoskelet het, hy het 'n skelet aan die buitekant. Nou ek en jy as gelowiges moet hierdie wapenrusting van God so deel maak van ons identiteit. Dat maak nie saak wanneer jy omkant gevang word of jy slaap of jy nie gereed is vir dit nie, jou identiteit hang daarvan af wat jou wapenrusting is, jou exoskelet. Om jou te beskerm op enige oomblik van enige dag. Dis nie iets wat jy moet doen en moet aantrek om jou te beskerm in die oomblik nie. Maar dis eintlik meer jy's permanent gereed, want hierdie wapenrusting, hierdie skild van geloof word elke dag aangekweek deur hoe jy soos hier 'n preek bywoon en hoor wat die Here vir ons kommunikeer. Die gordel van waarheid is ons identiteit en ons dra dit permanent, want ons is vrygespreek deur wat Christus vir ons gedoen het. Ons dra die skoene van gereedheid om die evangelie van vrede te verkondig, want dit is die opdrag wat ons as Christuslopers doen. Die helm van verlossing, ons weet wie ons is in Christus, so ons het alreeds ewige lewe hier en nou gekry. Ons lewe dit as deel van ons identiteit. Ons bid gedurig, ons lees en leef die woord van God, want dit raak ons identiteit. So miskien moet ons die wapenrusting vandag begin herinterpreteer, eerder deur na te kyk deur wie ons is, maar eerder te sê die wapenrusting gaan oor wat ons doen. Ek het dit nou verkeerd gesê. Die wapenrusting moet ons interpreteer nie as wat ons doen nie, maar eerder wie ons is. So die wapenrusting van Christus, dis nie iets wat jy elke oggend moet doen, elke dag moet aantrek nie. Dis iets wat jy moet doen. En as jy dit nie doen nie, dan struikel jy. Dan is jy dalk die rede hoekom jy van jou balans af gegooi is. Maar as ons vrygespreek is en ons is, en is alles wat God gedoen het deur Christus, in Christus is ons identiteit, dan is dit ons identiteit, dis wie ons is. So trek vandag hierdie wapenrusting aan om te vra, wat gooi jy van jou balans af in jou lewe? Miskien is dit omdat ons hierdie wapenrusting nie deel maak van ons identiteit nie. Net soos wat ons nie ons identiteit leef in die alledaagse nie. Miskien doen jy nie die Christus loop op Sondag. Miskien doen jy nie die Christus loop wanneer jy die Bybel lees voor jy gaan slaap. Miskien doen jy nie die Christus loop wanneer jy 'n moeilike situasie is en jy moet bid vir die Here. Maar die Here sê vir ons, ons het die voorreg om 'n alledaagse loop, ons alledaagse loop, ons lewensloop, ons lewenstyl moet ons Christus loop wees. Want daar waar jy is vanoggend, jy is vrygespreek. God het jou lief. Hy het sy seun gestuur en hy het vir jou gesterf. Hy kyk na jou stringsonde of die sonde waarmee jy nog steeds struikel en jou van balans afgooi in jou lewe nie. Maar met die krag van God kan daai klippe uit jou pad uitgehaal word. Christus doen dit. En sien vandag hoe Christus vandag jou wapenrusting vir jou aantrek. Om te sê dit raak wie jy is. Kom ons lewe die lewe deur die Christus loop te doen, waar ook al jy is. Elke hoek en draas, niemand kyk nie, as almal kyk, het jy dieselfde lewensloop, want jy is wie jy is, te danke aan wat God gedoen het, deur Christus. So leef ons hierdie wapenrusting, net soos wat Paulus sê in Efesiërs en die Kolossense brief. Ons trek hierdie ou lewe uit, ons trek hierdie nuwe lewe aan. Dis die wapenrusting, om die Christus loop te doen, waar ons elke oomblik van elke dag weet, dit is wie ons is. En ons lewe en bou ons momentum vir ons lewe is die krag wat God is. Nie wat ek en jy doen
of hoe ek en jy moet staande bly, of hoe ek en jy moet oefen om ons kor reg te kry, om gebalanseerd te leef nie. Nee, ons balans is Christus. God is die een op wie ons krag bou, wat ons balans gee. Gaan leef hierdie lewe in beweging, 'n geestelike lewe van balans, gebou op Christus, waar God ons balans vir ons gee. Kom ons bid. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om u woord te lees en te weet u praat met ons deur die woord. Here, hierdie Bybel vir ons gegee, ons weet u is lewendige God, as outeur van die woord praat met ons. U Gees praat met ons deur die woord en skryf u wil op ons harte neer. Here, waar ons dalk vandag hier sit en ons sien dit al hierdie plekke waar ons struikel in ons lewe. Here, help dat ons vandag hierdie wapenrusting, of nog beter, ons sien hoe u die wapenrusting vir ons aantrek om te sê ons wil 'n lewe leef van balans. Ons hoef nie te vra wat moet ons doen om ons balans te behou nie. Dit gaan nie oor wat ons kan doen nie. Wie ons is te dank aan wat u vir ons gedoen het. En ons kan op ons knieë neerval en vir u dankie sê. Dankie dat u aan ons gedink het. Dankie dat u nog steeds aan ons dink. Dankie dat u ons vryspreek. Dankie dat u 'n liefdevolle, genadige God is. Here, laat ons hierdie lewe leef gebou op u krag. Laat u om ons momentum wees in die lewe. Laat ons die Christus loop doen en agter u aanloop in die wêreld. Laat ons identiteit sien aan ons as kinders van u. En ons volg Christus in hierdie wêreld in en u bepaal ons momentum. U bepaal ons lewensloop. Dit is nie maklik nie, want u ken ons goed, ons lewe in 'n wêreld wat om elke hoek en draai probeer goed ons van ons lewe van ons balans afgooi, op ons Christuspad probeer afstamp. Maar laat ons gesentreerd wees op u, dat u ons gravitasiekrag is, gebou op u, dat ons lewe kan loop waar ook al ons is. Praat natuurlik nie om ons dit verdien of goed genoeg is of lank genoeg vra nie, Heer. Maar alleen het u seën ons verlossersnaam vir ons, het in naam van Here Jesus Christus. Amen. Dankie dat jy vandag saam gereis het. As die boodskap vir jou iets beteken het, stuur dit gerus aan ander. Om meer uit te vind oor Ekerk, besoek ons by www.ekerk.org. Tot volgende week. Ekerk, Jesus sigbaar, voelbaar, verstaanbaar.